Ek groet die een en ander vanavond in die mooie naam van Jesus. Baie welkom weer eens by ons midweek uitsending, waar ons so bykie in die woord van die Here indelf, bykie kostbarehede ontdek, wonderlike dinge, dinge wat my altyd bemoedig, my ook altyd versterk is, om na hierdie goedjies te luister en oor hierdie goed te kan praat. Nou, ons gaan vir die volgende paar weke in kort met u gesels oor die seëninge in die wil van God. Daar is spesifieke seëninge opgeteken as iemand in die wil van die Here funksioneer en in die wil van die Here beweeg. Johannes 2 vers 15 tot en met vers 17 is dan ook ons kerngedachte wat ek graag wil saam met u lees. Hy sê, moet nie die wereld of die dinge van die wereld lief het nie. As iemand die wereld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Alles wat in die wereld is, die begeerlikheid van die vlees, en die begeerlikheid van die oë, en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wereld. En die wereld gaan verby in sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig staan. Daar is soveel waarheid opgeteken in hierdie besonderse gedeelte, spesifiek meer waarin hy hierdie woorde sê, hy sê wat alles wat uit die wereld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë, hy sê die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, en die wereld gaan verby in sy begeerlikheid, maar die wat die wil van God doen, bly vir ewig. So belangrik om te besef dat ons moet in die wil van die Here bly, en meer spesifiek as ons vandag daarby kan stilstaan, dan wil ons sê, ons wil allemaal wat hier is op hierdie aarde, elkeen wat na hierdie boodskapie luister, na hierdie kortleringkie gaan luister is, wil geseend wees, want ons wil graag hê dat die seën van die Here op ons moet rus, en hier kom hierdie skrif spesifiek wat Jesus aan hulle sê, daar sal 'n seën op jou wees, daar gaan ontmoetings vir jou wees, maar in die wil van God. Alle mense in ons samelewing, jonk, oud, gelowig, ongelowig, maak nie saak nie, wil geluk geniet. In die terme daar buiten die wereld praat van geluk, hulle meet hulle seën aan, dis geluk dat ons iets gekry het. Maar ons as gelowig is, vir ons beteken dit, daar's 'n seën van God in my lewe. Dis nie my geluk nie, dis my seën. Maar hoe ons dit ook al sê, wat baie belangrik is, is dat die wereld meet met maatstawe, wat die gelowige en die kind van die Here nie meer meet nie. En hier is iets belangriks in Godse woord vervat, oor die maatstawe waarmee God meet. Die Here meet met 'n anderste maatstaaf, as wat die wereld meet. Die vleeslike maatstawe en die geestelike maatstawe verskil in totaliteit van mekaar. Om baie meer spesifiek en duidelik te kan wees, vind ons dat in die woord van die Here is daar 'n uitgespelde spesifikasie van hoe dat ons die seën van God oopsluit oor ons as mens. En ons vind dit dan ook hier opgeteken, en ek gaan vir so paar, soos ek reeds gesê het, vir paar weke met u gesels hieroor. Vanaand wil ek met u oor twee punte net praat. Die eerste een is, dit verleen ons toegang tot die koninkryk van die hemel. U vind dit in Matteus 7 vers 21. Hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. U sien, daar's 'n seën en daar's 'n toegang tot God se koninkryk wanneer ons in die wil van die Here is. Ek kan ook die baie welbekende ou skrif onthou in Matteus 6:33, wat sê, maar soek allereerst die koninkryk van God, en al die dinge word bygevoeg. Ons weet dat Jesus het hier so bietjie met die mense gepraat oor die tydelike bestaan en die menslike samelewing en alles, maar hy bevestig dat al die dinge van die lewe word vir jou bygevoeg, wanneer jy die koninkryk van God eerst soek. Maar toch vind ons dan hier in vers 21 van Matteus 7, waar hy dit baie duidelik sê, hy sê nie allemaal sal kan ingaan nie, maar hulle wat die wil doen van my Vader, betekende dat u en ek wat in Godse wil is, sy koninkryk sal ons deel wees.
Sy heerskappy sal ons deel wees, tot in ewigheid. Wat een goddelike seën om specifiek te weet, dat ons het toegang tot die koninkryk van God. Dis deel van ons seën in ons leven, as ons in die volmaakte wil en in die volmaakte weer van die Here functioneer. Die tweede punt, waarby ek wil stilstaan, wat ook een kostbare seën is, en hierdie is so waardevol, is, hulle sal nie misluk nie, en hulle gaan nie val nie. Matteus 7:24 ken ons dan ook die gelykenis wat Jesus kom en baie duidelik praat. Hy sê, elkeen dan wat na hierdie woorde luister en dit doen, hom sal vergelyk met een verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval, en die waterstroom het gekom, en die winde en gewaai, en teen daar die huis aangestorm, en dit het nie geval nie, want sy fundamente was op die rots. En dan kom hy met die tweede gedeelte van hierdie vergelykenis, en hy sê, elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand bou. En die reën het geval en die waterstroom het gekom en die winde het gewaai en teen daar die huis aangestorm en dit het geval en sy val was groot. Hierdie gelykenis wat baie pertinent, een gelykstelling is met iets wat Jesus gesien en geervaar het ook, wil ek vir u sê, het soveel waarhede in, maar die mees belangrikste hier is, hy wat na Godse woord luister, en nie net een hoorder is nie, maar een dader word, nie net lees nie, maar ook doen, word vergelyk met een man, wat sy huis op een fondasie op die rots gebou het. En dan kom hy in die volgende gedeelte, en hy sê dan ook dan, hy wat dit nie doen nie, hy wat Godse woord hoor en nie een dader daarvan is nie, hy wat dit lees en nie doen soos wat daar geskryf staan nie, hy is soos iemand wat nie sy huis op een fondasie gebou het nie. En as jy die twee gedeeltes onderskeidelik gaan opsom, gaan jy achterkom dat Jesus sê hier, dat dieselfde wat met die man op die fondasie en die man sonder die fondasie is, beide gaan dieselfde ervarings het. Die strome gaan kom, die winde gaan kom, die storms gaan kom, maar die eense huis gaan staande bly en die ander eense huis gaan val. So hier ook wil ek vir u sê, sê Jesus eintlik, dat met die gelowiges, sowel as die ongelowiges, met die mense wat die woord van God uitleef en hulle wat het nie uitleef nie, beide gaan dieselfde ervarings deurgaan, maar op die einde sal hulle wat in die wil van God beweeg het, hulle wat in die woord van die Here gebly staan het, hulle sal staande bly. Hulle gaan nie val nie, want hy sê, sy huis het staande gebly, omdat hy op die rots gebou was. Hy sê maar die ander een, en hy sê dit baie duidelik, hier is nie een sagtheid om dit nie. Hy sê, sy huis gaan val. Hy sien, daar is een seën van God, wat sê dat ek sal nie val, as ek in die wil van die Here is nie. Ek sal nie misluk nie, ek gaan sukses geniet, ek gaan vreugde geniet, ek gaan vrede geniet, en ek wil u aanmoedig vandag, die oplossing, specifiek in die gedeelte is, bly in Godse woord, lees dit, leef dit, praat dit, doen dit, en ons sal staande bly in die tyd waarin ons is. Ek wil vir u sê, ons ken allemaal die uitdagings van die afgelope paar maande, wat ons hele land en ons allemaal geraak het. En ek wil vir u sê, kyk maar mooi, hulle wat in die wil van God beweeg het, hulle wat in die wil van God gefunksioneer het, bly nog steeds staande, het nie misluk nie, het nie gefaal nie, maar ons vind dan toch, dat diezelfde storm het aan ander huise ook geruk, en daar het baie gefaal, dinge het net te veel vir baie geword. Ek wil u aanmoedig vandag met hierdie kort gedagte, volgende week saam met ons die res, en by die einde van hierdie kort reeks leringkies, gaan ek ook hierdie notas weer aan u beskikbaar stel. U is welkom om dit by ons te kry. So met ander woorde, moenie huiwer om dit by ons te kry nie, want hierdie is waardes wat ons kan help, so iets om ons op te skerp, om te besef dat eerstens die seën van die Here is in en met ons, as ons in die wil van die Here beweeg. Mag die Here hierdie kort lering, hierdie kort gedagte ook dan, aan u harte seën, en mag dit ook 'n groot impak in u bestaan, en in u lewe maak. Ons bid saam, Vader, baie dankie,
dat ons specifiek naar die woord kan kijken en ontdek. Dat wanneer ons in die wil van die Heere beweeg, dit nie sommer net vir enige iets is nie. Daar is een goddelike seën daaraan verbonden. Een seën wat voor mij oorvloed, volheid, maar ook genade betuig uit die eerste paar punte. En daarom bid ek, Heere, lei ons, onderrig ons, dat ons altijd in die volmaakte wil van U sal staan. In Jesus naam, amen en amen. Mag die Heere U seën en versterk, mag die Heere U bewaar, bly in sy wil en geniet sy getuienisse van seën. Tot ziens.